Ek die laaste ruk baie gesit en wonder oor 'n ding en dalk kan jy my help. Die verhouding tussen volk en individu. Wat kom eerste? Die volk of die individu? Wat is eerste nodig? Sien, as ek het reg verstaan, is volk nou eintlik mos nou maar 'n versamelnaam vir 'n groep individue. In ander woorde soos 'n trop skape. Daar's nie iewerster 'n entiteit wat se naam is 'n trop en die skape gaan in daai trop in. Dit is 'n klomp skape by mekaar en noem jy 'n trop skape. In ander woorde met daai selfde logika is daar nie 'n volk en losstaande van die individue nie. Dit is die groep individue wat genoem word 'n volk en 'n volk is dan nou 'n spesifieke groep individue. Nou as jy dieselfde logika verder vat, dan sê jy die karakter van 'n volk is dan die kollektiewe karakter van daai groep mense. Met ander woorde, soos wat die Bybel sê, die vrug van die boom. Nou raak dit interessant, want die volgende vraag is, as jy nou na die mense om jou kyk, wat is hulle karakter? Wat is dit waarmee hulle besig is? Wat is hulle manier? Want dit is die karakter en die manier van die volk. En ek raak baie keer verward. Ek maak die fout om van hierdie volksidentiteit te praat, hierdie idee van 'n volk en die karakter van 'n volk en hierdie waardigheid en hierdie beginselvastheid. Maar die mense lyk anders. As jy 'n volk het van 'n miljoen mense waarvan 900,000 dronkgate is, wat gaan die karakter van daai volk wees? Die kultuur van daai volk wees. Dit gaan 'n dronkgat kultuur wees. Dit gaan die erkende kultuur wees van die volk. Net so as jy 'n volk het van 'n miljoen mense waarvan 900,000 mense is van integriteit, gaan dit die karakter wees van die volk. Maar dis asof baie van ons, en ek sluit myself 100% hierby in, praat van 'n volk met sekere waardes en beginsels, maar ons is nie mense vir daai volk nie. Dis die probleem. Dis die probleem hoekom ons nêrens kan heen gaan nie. In al ons gesprekke praat ons van die volk wil vry, die volk wil dat, die volk wil die. Maar die mense wat daai volk moet opmaak, lyk anders. Ons vat leierskap. Leierskap is eintlik 'n volop ding. Dit is eintlik veronderstel om in elke huis te wees. Daar waar 'n pa is, daar waar 'n ma is, is daar 'n struktuur, kinders, daar moet leierskap wees. En leierskap is nie 'n ingewikkelde ding nie. Dis in sy eenvoudigste vorm die opneem van 'n verantwoordelikheid. Maar ons volk kom effens leierloos voor. Dit terwyl ons sterk leiers het. Maar die karakter van die volk is amper leierloos of verstaan nie die beginsel van leierskap nie. Is nie koop nie in op dit. Maar hoe lyk die huise? Hoe lyk die mense? Hoeveel mense neem verantwoordelikheid? Hoeveel mense neem leiding? Hoeveel mense staan 'n tree vorentoe en sê ek in my huis? En daardie houding of daardie karakter van daardie groep mense gaan die karakter word van die volk. Nou is die verwagting daar dat daar 'n leier of 'n leierskorps moet wees wat hierdie volk met al hierdie waardes en beginsels wat ons toeskryf daarin, wat nie noodwendig is by die groep mense nie, moet lei na vryheid of na voorspoed of na wat ook al. Maar dit kan nie gebeur. Dit kan nie gebeur dat die volk in 'n rigting ingaan terwyl die mense in 'n ander rigting ingaan. As die groep mense in 'n rigting beweeg, kan daai leier doen wat hy wil. Hy gaan daai groep moet ooreed om in te koop om van koers te verander. Ek hoor soveel keer van mense wat sê maar kapitalisme. Ons lewe 'n kapitalistiese lewe en ons beklei vir kapitalisme. En ek noem kapitalisme nie in kontras met die enigste opsie van sosialisme nie. Ek praat van die idee van kapitalisme as die enigste opsie. Wat is sukses in 'n kapitalistiese bestel? Jou wat die meeste geld het, is suksesvol. Dink aan die mense wat jy ken.
Dink aan hulle idee van sukses, dink aan die mense wat hulle na opkyk, suksesvolle mense. Wie is die suksesvolle mense in ons volk? En die antwoord gaan grotendeels wees mense wat welvaart ervaar. Daarmee het ek nie 'n probleem as iemand welvaart ervaar. Maar beskou ons nog iemand wat suksesvol is in ander velde as suksesvol? Of is ons beperk tot welvaart? Want as die volk sy idee van sukses welvaart is, is dit die koers waar hulle op pad is, en dan wil ons leiers hê wat kultureel ingestel is, wat waardes ingestel is, wat in daardie koers wil beweeg, en die twee gaan nooit by mekaar uitkom. So, as ons nou alles vat, en ons gebruik nou maar dieselfde ou logika, dan sê ons mekaar, voordat ons, die groep individue, die volk, sy karakter nie verander nie, sy idee van sukses nie verander nie, sy behoefte nie verander nie, sy kultuur nie verander nie, gaan die idee van die volk nie verander nie. Dis waar ons ons vastloop. Ons loop ons nie vast teen die regering, of die ANC of die EFF nie. Ons het genoeg teenkragte. Ons het genoeg teenwigte. Ons het genoeg mense wat daar die geveg veg. Natuurlik kan hulle al die ondersteuning gebruik wat hulle kan kry. Maar dis nie ons grootste probleem. Ons grootste probleem is dat ons nie eerlik is oor wat ons wil hê nie. Want as jy die individu gaan vra, as jy individu in 'n hoek gaan druk en jy sê vir hom, man, jy het 3 wense. Hoeveel van hulle gaan wens vir 'n soewereine staat, vir die volk waar mense in vrede, hulle gaan wens, hulle wen die lot, gaan wens vir 1 miljoen rand. Die definisie van sukses is gekoppel aan welvaart op individuele vlak. Daardie persoon, ek en jy, glo, wanneer ons genoeg geld het, kan ons vir ons leefstyl finansier, ons kan medies vir ons kry, ons kan veiligheid vir ons kry, ons kan 'n toekoms vir ons kinders bou, as ons net genoeg geld het. Op individuele vlak is dit wat ons glo. Dis wat ons lewe. Dis hoekom ons meer geld wil maak. Dis hoekom ons ons tyd spandeer. Is 'n maklike vraag. Gaan kyk waar op jy jou geld spandeer. Gaan kyk waar jy jou tyd spandeer. En dan weet jy wat is jou belang. En ek kan julle beloof dat baie van ons, as ons gaan kyk waar lê ons tyd en ons geld, lê dit nie by iets van die volk nie. Dit lê by tipe van 'n kapitalistiese idee van sukses. Met ander woorde, het sy ekstra besigheid of spandering of iets in daai lyn. Pret. Dit wat ons beskou as belangrik. So voordat ons nie daai idee op individuele vlak gaan kan verander en sê die waardes op individuele vlak moet herleef in jou huis nie. Jy moet leierskap in jou huis beoefen. Tussen jou vrou en jou kinders en jou familie, hulle moet weet wat is leiers. Jy moet die volgende generasie leiers bemagtig. Jy moet 'n idee hê van probleemoplossing. Engelse praat van purpose. Purpose is niks anders as probleemoplossing nie. Solank as wat jy besig is om 'n probleem op te los, voel jy asof jy 'n doel dien. As daar geen probleme is in jou lewe nie, voel jy leeg en dan word dit 'n probleem. Verstaan wat ek sê? Wanneer ons die goed in ons huise gaan verander, wanneer ons ons karakter en die vrugte wat ons dra op individuele vlak kan verander, gaan die karakter van die volk verander. Die probleem lê nie by die idee van die volk nie. Die probleem lê nie by die vyande soos hulle noem nie. Probleem lê in ons huise. Dis nou maar net 'n gedagte wat ek het en dit, soos ek sê, help my uit, verstaan ek dit reg. As die karakter van ons, die groep mense, een ding is, kan die karakter van die volk nie 'n ander ding wees nie. En op die oomblik gaan ek jou vra, hoeveel gawe, vriendelike mense van integriteit ken jy? Jy ken van hulle. Maar hoe groot deel van hulle is daar? Van die 1000 mense wat jy ken, hoeveel van hulle beskou jy as eerbaar? Hoeveel van hulle beskou jy as mense van integriteit, leiers, sterk mense met 'n idee, met 'n doelwit in die lewe.
en hoeveel Netflix en chill. As die groter deel van die volk gaan Netflix en chill, is die karaktereigenskap van die volk Netflix en chill. Dis waar die probleem. Ek luister graag wat jou gedagtes daaroor. Mooi aan, pas julle self op, trof af buite, groetnis.